Welkom by hierdie les oor die administrasie van oorledenes, 'n fundamentele proses in die Suid-Afrikaanse boedelreg wat verseker dat 'n oorledene se bates, skuld en begunstigdes op 'n ordelike en wettige wyse hanteer word. Boedelbereddering verwys na die regsproses van die bestuur en verspreiding van 'n oorledene se boedel. Die doel daarvan is om te verseker dat bates behoorlik verantwoord word, skuld vereffen word en die oorblywende erfenis verdeel word volgens die testament of, waar daar geen is nie, deur middel van intestate erfopvolging. Belangrike stappe in die administrasie van oorledenes. Die proses begin deur die oorledene se boedel binne 14 dae na die dood aan die meester van die Hooggeregshof aan te meld. Hierdie taak val op die eksekuteur, wat die doodsertifikaat, testament, indien beskikbaar, en ander nodige dokumente moet indien. Die meester van die Hooggeregshof stel dan 'n eksekuteur aan om die boedel te administreer. Hierdie aangestelde individu is verantwoordelik vir die bestuur van die boedel se sake en om te verseker dat alle wetlike en finansiële verpligtinge nagekom word. Die eksekuteur moet al die oorledene se bates identifiseer en invorder, insluitend bankrekeninge, eiendom, beleggings en persoonlike besittings. Daarbenewens, hulle word belas met die betaling van enige uitstaande skuld of laste van die boedel, insluitend belasting, begrafniskoste en krediteurhuise. Sodra skuld en belasting vereffen is, versprei die eksekuteur die oorblywende boedelbates aan die begunstigdes volgens die testament of, in die afwesigheid van 'n testament, volgens die wette oor intestate erfopvolging. Laastens, sodra alle bates versprei is en enige eise afgehandel is, word die boedel gesluit, met die eksekuteur wat finale rekeninge aan die meester voorlê vir goedkeuring. Kortliks, die administrasie van oorledenes is noodsaaklik om billikheid, wetlike nakoming en finansiële orde na iemand se dood te verseker. Dit beskerm die regte van begunstigdes, eerbiedig die testateur se wense en handhaaf die integriteit van die regstelsel. Deur elke fase van rapportering tot finalisering, versterk die proses die beginsels van geregtigheid, aanspreeklikheid en deursigtigheid.